Goeiedag en baie welkom hier by ons webtuiste se oefening Lewe met Ritme. Nou elke week doen ons 'n oefening saam en ek sê dankie vir die wat hierdie hele jaar saam met ons oefeninge gedoen het. En ek sien op die webtuiste hoe ons daar praat, dit is oefeninge wat werk en jou help met jou verhouding en jou geloof met Jesus Christus in hierdie ritmes. Nou, ons het Sondag gepraat, gister gepraat oor die beginsel van waarvan moes Josef wegvlug en waarna moes hy terugkeer. En laat dit nie 'n maklike pad is nie. Vlug en terugkeer is 'n harde pad deur die woestyn, Egipte toe en terug, al hierdie klas van goed. Nou die vraag en die oefening vir jou en my hierdie week is, waarvan moet jy wegvlug en waarheen moet jy terugkeer in jou lewe? Nou wat ons gaan doen is weer 'n keer, ons is aan die einde van Kersfees, ons het die kersies aangesteek en baie van ons is nog op vakansie en jy's nie in jou klein groep of jou kuiergroep of jou omgeegroep nie. Ons is saam met vriende en familie. En om dan hierdie oefeninge saam met vriende en familie te doen, te sê, right, kom ons maak twee lysies, waarvan moet ek wegvlug? Nou wat hierdie oefening lekker maak is, jy besluit nie self nie. Jy maak dit oop vir die hele familie om vir jou te sê, dalk moet jy hierdie persone minder sien. Dalk moet jy minder na hierdie plekke toe gaan. Dalk moet jy wegvlug van hierdie situasies af. Nou ek weet dit maak die deur oop weer vir konflik, maar al wat ons sê is, kom ons maak twee lysies. Waarheen moet ek of waarvan moet ek wegvlug? Jy's natuurlik jou eie baas, eie mens en jy hoef nie alles te doen wat almal vir jou sê nie, maar dalk moet jy iets hoor. Daar's iets gevaarliks in jou lewe. Daar's dalk 'n gevaarlike plek, gevaarlike vriendskap, gevaarlike gewoonte in jou lewe en jy sien dit nie self raak nie. En iemand anders is dalk die engel in jou lewe, soos in Josef se lewe, wat gekom het en gesê het, jy moet vlug. En dalk is dit iemand daar in jou gesin, in jou familie, wat vir jou kan sê, waarvan moet jy wegvlug? Waarna moet jy terugkeer, meer toegewyd leef, ook dieselfde beginsel. 'n Lysie wat ons vir mekaar sê, dalk moet jy weer teruggaan, dalk moet jy terugkeer, dalk moet jy jou verhouding weer gaan sterk maak, dalk moet jy terugkeer kerk toe, dalk moet jy gaan jammer sê, dalk moet jy net weer terugkeer na jou toewyding. Ek onthou 'n tyd in jou lewe toe jy so en so geleef het. So, heel eenvoudige oefening. Ons vat tyd, ons maak hierdie lysies saam in mekaar se lewens, ons wat mekaar die beste ken hier op vakansietyd en tussen vriende en familietyd. Kom ons maak hierdie lysies saam. Kom ons praat daaroor en kom ons besluit waarvan af gaan ek wegvlug en waarheen gaan ek terugkeer. Goed gaan, geniet hierdie oefening saam. Sien jou weer.